Hebreërs 12 vers 1 sê: met so 'n magtige skare toeskouers rondom ons om ons in die wedloop van ons geloof dop te hou, kom ons stroop alles af wat ons spoed kan vertraag, veral die sonde wat so maklik hou vas op 'n mens kry. Kom ons hardloop met volharding op die baan wat voor ons uitgestrek lê. Hebreërs vergelyk ons geloofsreis met 'n wedloop wat gehardloop word met 'n passie van 'n kampioen. Ons is soos klein kindertjies wat vir die eerste keer leer baseball speel. Ons aandag word afgetrek, dan jaag ons 'n skoenlapper, dan gaan lê ons in die grond op die veld of ons hardloop sommer na die verkeerde bof toe. Maar God wil hê ons moet gefokus en gedissiplineerd wees. Ons moet in lyn kom met die leeu van Juda sodat ons sy gebrul binne in ons kan hoor. Ons moet geoefen en geestelik fiks word sodat ons lekker uit die wegspringblokke kan kom. Satan en sy minions sidder, want hierdie is 'n geveg tot die einde toe en hulle is deel van die verloorspan. Ons mag dalk alleen voel of moeg raak langs die pad, sukkel om een voet voor die ander te sit. Dalk werk die dinge nie heeltemal uit soos ons beplan het nie, maar dis hier waar God my en jou leer hoe om vrymoedig te wees in hom. Jesus het die goeie werk in my en jou begin en ons sal dit volhou tot aan die einde. Amen. Abba Vader, Here, baie dankie vir hierdie woord. Dankie Here vir hierdie wedloop wat ons kan hardloop. En Here, dankie dat U die een is wat vir ons die krag gee. Dankie dat U woord 'n lig is vir ons pad en 'n lamp vir ons voete. Dankie Here dat U die weg vir ons gebaan het. Ons hardloop dit met alle ywer in Jesus se naam. Amen.